Ons het ons hande gelê op hierdie kaart. Dit is 'n profetiese kaart wat basies al die studies wat ons hier gedoen het, uiteensit en nog meer. En ons wil dit graag wil laat druk. Ons het hom vanaand eers gekry. Ek het eintlik al vergeet van hierdie kaart. Ek gaan hom daar agter laat, as jy wil kan jy vinnig daarna kyk. Ons het nog nie idee wat dit gaan kos om te druk, maar indien jy belangstel daarin, praat ook asseblief met die dames of een van die registrasiebeamptes, persone daar agter, laat hulle net die naam neerskryf en ons gaan hierdie kaart laat druk en beskikbaar stel. Dit gee al die profesieë wat ons hier uiteengelê het en nog meer. So, dankie. Vanaand se boekie voel redelik dik. Die goeie nuus is daar's 'n hele deel in die middel wat ons nie deurgaan nie, wat ek net ter inligting vir u gee, maar dit is 'n goeie lesing. So baie welkom weer eens en kom ons begin oudergewoonte deur die Here se seën te vra. Sit net daar en buig u hoofde vir 'n oomblik. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie dat dit nie meer lank is voordat ons huis toe kan gaan. Ons sien met opwinding en verwagting in ons harte uit na daardie dag. Ons het U so lief, Here, en ons wil weer by die voete van Jesus wees, sodat ons met hom kan gesels, van aangesig tot aangesig. Hou ons getrou, sodat daardie dag ook vir ons 'n werklikheid sal wees. En seën die voorlesing uit U woord, mag vanaand se aanbieding ons weer lei om Jesus meer lief te hê, is my gebed in sy naam. Amen. Die titel van vanaand se lesing is die wederkoms in Openbaring. En die wederkoms word gevind in Openbaring 19 se tweede gedeelte, maar die hele boek Openbaring is gevul met wederkoms en wederkomsgedagtes. En jy sal onthou, selfs in Daniël het ons gesien hoe die profesieë elke keer eindig met die wederkoms. Ons gaan 'n paar sulke verse lees uit die boek Openbaring om mee te begin. En die heel eerste vers wat ons die heel eerste aand gelees het, is een van hulle. Dis die openbaring van Jesus Christus wat God aan hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur en wat hy deur die sending van sy engel aan sy diensknegt Johannes te kenne gegee het. Hierdie eerste vers in die boek Openbaring beskryf dus wat in die toekoms gaan gebeur. En Openbaring 1 vers 3 praat van die wederkoms. Salig is hy wat die woorde van die profesie lees en wat dit hoor en bewaar wat daarin geskryf is, want die tyd is naby. Nou wanneer die Bybel in Ou Testamentiese profesieë oor die tyd praat, is dit altyd die tyd van die einde. En vanaf die begin van die boek Openbaring is dit dus duidelik dat dit fokus op die tyd van die einde. Vers 7 praat nou direk daarvan. Kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het. En al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. 'n Beskrywing van Jesus se wederkoms. En ek wil hê as jy hier weggaan, dat die wederkoms vir jou werklikheid moet wees. Dat jy dit moet glo met die geloof van 'n kind. My dogtertjie wat hier agter is, is baie keer stout. En wanneer sy stout is, is dit nodig om dissipline toe te pas. En een keer toe ek dit gedoen het na afloop van die dissipline sessie, toe sy nou nog huil oor wat met haar gebeur het, toe hoor ek haar so tussen die trane deur sê, ek wens ek was al in die hemel. En is nie ek wat so hard slaan nie, vriende. Dis 'n kind se geloof. Die hemel is vir haar op daardie stadium die antwoord vir al haar probleme. En so moet dit vir ons wees. Ons moet fantaseer oor die hemel. Ons moet droom oor die hemel en die wederkoms. Dit moet vir ons 'n werklikheid wees. Die verlange van ons hart. Aan die einde van die boek Openbaring vind ons dit ook. En kyk, sê Jesus self, ek kom gou en my loon is by my om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. En dan heel aan die einde van die boek Openbaring, Openbaring 22 vers 20, hy wat getuig sê, ja, ek kom gou. Amen. Ja, kom Here Jesus. Die Bybel eindig en die boek Openbaring eindig met 'n wederkomsbelofte. Ons kan uitsien na die wederkoms van Jesus Christus. Die wederkoms is geen fabel en ons het hierdie vers al reeds gelees in 2 Petrus hoofstuk 3. Dit moet julle veral weet dat daar aan die einde van die dae spotters sal kom wat volgens hulle eie begeerlikhede sê: "Waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat ons vaders ontslaap het, bly alles
soos dit was van die begin van die skepping af. Met andere woorden, ons voorouers het gesê die Here kom, die profete in die Bijbel het gesê die Here kom, en die Here kom nie, dus gevolgtrekking wat sommige maak, dis net een fabel, dis nie waar, dit gebeur nie. En so is daar vandag spotters wat sê dat die Here het reeds gekom. Sommige sê, hy woon dan in jou hart, waarvoor wacht jy? Ander vergeestelik die komst. En ander spot net en sê, vir soveel jare het ons dit geglo, dit kan nie meer waar wees. Tweede Petrus praat van hierdie fabels, hoofstuk 1 vers 16, want ons het nie kunstig verdigte fabels nagevolg, toe ons julle die kracht en die komst van ons Here Jesus Christus bekend gemaakt het nie, maar ons was aanskouers van sy majesteit. Hierdie is nie een fabel nie, dis een werkelijkheid. En ons moet het vanavond met die geloof van een kind as een werkelijkheid ervaar, die wederkomst van Jesus Christus, die hoop van ons hele leven, dit waarvoor ons leef. En daar is een vers wat nie in hierdie lesing is, maar hy kan een nota maak in 1 Korintiërs 15. En die hele 1 Korintiërs 15 gaan oor die wederkomst. En dan vers 17, denk ek, sê, as ons net vir hierdie leven op Christus hoop, is ons die ellendigste van alle mense. Daar is hoop hierna, Jesus Christus kom weer. As ons focus net hier is, is daar niks om voor te leef. Maar ons leef vir die wete dat ons een van die dae weer by Jesus sal wees. Hebreërs 9, ook een prachtige gedeelte. En hier praat het specifiek van die tweede komst. En net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel, so sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is om die sondes van baie weg te neem, vir het tweede maal, sonder sonde verskyn, aan die wat hom verwag tot saligheid. Nou die eerste komst van Jesus was ook sonder sonde, hy het nooit gesondig nie, maar Korintiërs sê, dat hy het sonde vir ons geword, op die kruis. En dit kan ek nie vir julle verduidelik, dis een van daardie geheimenisse van God, dat die Seun van God sonde geword het, sodat ons verlossing kan ervaar. Maar hierdie vers is die vers waar ons die terminologie wederkoms of tweede koms van ontleen. Hebreërs 9 vers 28. En dan natuurlijk hierdie prachtige belofte. Daar is een huis wat die Here gaan bou het, en daar die huis het u naam op. U moet het net opeis, deur in verbintenis met hom te leef. Laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God. Glo ook in my, sê Jesus aan sy disciples, maar ook vir ons. In die huis van my vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het, ek gaan om vir julle 'n plek te berei. En as ek gegaan en vir julle 'n plek berei het, kom ek weer, hier weer, wederkoms, kom weer, en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Hier in Nuwe Jerusalem gaan ons na kyk in die studie aangaande Openbaring 21 en 22, maar net so ter inleiding, hierdie stad is groot genoeg vir almal. Die Bybel beskryf dit as 2200 kilometer by 2200 kilometer by 2200 kilometer hoog. Dis gevormd soos 'n kubus. So jy kan vir jouself die somme doen, dis soos van Messina tot in Kaapstad, vierkantig en so hoog. Daar is genoeg plek vir jy. Jy hoef nie te bekommer, die Here wil almal daar hê, maar net diegene wat in verhouding met hom staan, sal daar wees. Nou, voordat ons verder oor die wederkoms gesels, gaan ons 'n kort draai loop om te bepaal hoe naby is ons aan die wederkoms. Kyk na die tekens van die tye, want ek glo die tekens van die tye wys dis naby, en ons leef nou in die tye van die tekens, net voor die wederkoms. Eerstens beskryf dit tekens in die natuur, en ons gaan spring tussen Openbaring, maar ook die profetiese rede soos opgeteken in die evangelies. Die tekens in die natuur volgens Lukas 21, en daar sal groot aardbewings op verskillende plekke wees, en hongersnode en pestsiektes, en daar sal verskriklike dinge en groot tekens in die hemel kom. Nou hier praat het van 'n paar dinge, maar eerstens, sover die aardbewing stref, interessante aanhaling hierso uit de American Students Encyclopedia, en in die jaar 100 na Christus was daar om en by 15 aardbewings per 100 jaar. Teen 1000 na Christus het het verdubbel na 32 per 100 jaar. Die 1800, 640 per 100 jaar, en teen die tyd kon hulle met die rigterskaal bepaal wat die grootte van daardie aardbewings was. 1900, 2019 per jaar. Nou spring het na per jaar. Skielik
is daar een exponentiële toename in aardbevings. Net zoals wat het voorspel was. 1950 tot 1976, 3000 per jaar. 1981, 30.000 per jaar. En sedert 1986 is daar niet meer statistiek, daar is soveel aardbevings per jaar. En ik wil die uitdaag en uitnooi om te gaan kijken naar hier die webtuiste, die wat toegang tot die internet het, www.earthquake.usgs.gov. En dit geeft voor je aanduiding van die hoeveelheid aardbevings wat plaatsvindt dwars oor die wereld. En ik kan een getal van die keuse op die richterskaal in die blokkie inzet. En dan zal dit voor je sê, soos wat die aardbevings plaatsvindt. En hoe laar natuurlijk die getal is wat die inzet, hoe meer algemeen komt het voor. En je zal zien dat met partijgetallen is het letterlijk elke paar seconden is een aardbeving iwers. Nou, sommige is klein, dan die groot aardbevings. Maar dit het exponentieel toegeneem sedert die 1900s. Hongersnoode sê die Bijbel, en hier is een paar hongersnoode, jy weet zelfs van die huidige hongersnood in die ooste van Afrika, Ethiopië, Somalië, en hoe daar miljoenen mensen is wat sterf. Elke aand gaan een derde van die wereldse bevolking honger slaap. Denk voor oomlik daaraan, wanneer jy weer lekker sit en eet aan die kos. Ons denkt niet altijd daaraan nie. Die bevolkingsontploffing, hier is die statistieken van die bevolking bij beraming, 100 na Christus tot 2012. En ik kan zien dat die tijdperk wat het neemt, voor die volgende biljoen raak al korter en korter, dus weer exponentiële groei. Daar die grafiek neemt toe. En die wereld kan dit nie meer hanteer nie. Nou, onder bevolkingsontploffing is het interessant dat atheïste, wat glad niet in God glo, sê dat die wereld kan niet meer langer so aanhou nie. 15 tot 20 jaar is hulle beraming, hierdie is wetenskapelik is, hulle glo nie in God nie, en sommige wetenskapelikes glo in God, maar hulle sê, dit kan nie so aanhou nie, die wereld kan nie meer die bevolking hanteer nie. Pestsiektes, en hier gaan ek een paar voorbeelde net noem, dit is ook in die boekie, Greiser of vreedziekte wat plus minus 800.000 kinders per jaar doodmaak, die swartgriep van 1918 plus minus 21 miljoen mensen doet. En daar is aanduidings dat hier die griep en epidemies in die verlede diezelfde als die huidige volgriep is wat kort sy kop uitsteek. Sal later meer daarover sê. Vigs, die meest gevreesde siekte van ons tijd, duisende dood, miljoene geïnfecteer, ons weet niet waar dit gaan eindig nie. Die Ebola virus wat nou onlangs weer in die Democratische Republiek van die Congo, denk ik, weer uitgebreken daar. En daar is geen enstof beschikbaar en mensen gaan net dood daarvan. Tennessee tuberculose, ons sukkel hier in Suid-Afrika met tuberculose, hier die specifieke tuberculose is weerstandig, en 1000 maal vinniger is die gewone een, mense sterf baie vinnig daarvan. SARS, dat is nou nie die belastinggaarder nie, so ontspan maar, dit gaan plus minus 6 maanden neem om een teenmiddel te ontwikkel, en voelgriep, daarmee saamgaan, siekte wat die speesiegrens gespring het, en Dr. François Marie, wat hier iwers in die gehoor is, het een lesing uitgewerk. Hy werk by die Landbounavorsingsraad, en hy het een lesing uitgewerk oor die implikaties van voelgriep. En ons het bijgewoon, en dit was skrikwekkend, om te zien wat kan gebeur, as hierdie ding regtig hande uittrek. As hy belangstel in die inlichting, kan hy met mij of met hom kom gesels, dis fascinerend. Ook gekoppel aan die Bijbelse profesie van siektes. Goed, vinnig, ons gaan aan. Groot tekens aan die hemel. Daar is kort dreigemente van reuse meteoriete wat op die aarde kan val. Maar dit het nou nog nie regtig gebeur in terme daarvan dat het een natuurramp veroorzaak het nie. Maar benevens dit sê dit die volgende en hier die profesie het ons bestudeer in ons studie oor die 7 seels. En dadelijk na die verdrukking van daardie dag sal die son verduister word. En die maan zal zijn glans niet gee nie, en die sterren van die hemel zal val, en die krachten van die hemel zal geskud worden. En die zal onthou hier die natuurverskynsels in die 6de seelse tijdperk wat plaasgevind het. Die Lisbon aardbeving van 1 November 1755, 4 miljoen vierkante mijl, 60.000 mensen dood in 6 minuten. Maar wat het groot gemaakt het, was niet die mensen wat dood is nie, maar dat het op al die continenten van aarde, behalve Australië, gevoel was. Een reuse aardbeving waar God zijn kinders wakker skud en sê, my wederkoms is om die draai. Benevens dit het ons gekyk naar die son- en maansverduistering, die donker dag van 19 Mei 1780.
die sterrenreën van 13 November 1833. Ek herhaal dit net kortliks, want ons het dit in daardie studie in diepte bestudeer. Maar tekens wat vir ons vertel dat die wederkoms op hande is. Bonatuurlike tekens waar die Here sê, word wakker. En wanneer het dit plaasgevind? 1755, 1780, 1833. Een tyd toe daar groot geestelike ontwaking is. En nou sit ons honderde jare daarna en ons het al vergeet. Dit het vir ons bijna algemeen geraak. Wat van tekens in die mensdom wat die Bybel van praat? 2 Timoteus 3. Maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. Want die mense sal liefhebbers van hulle self wees. Nou, is dit nie so vandag nie? Selfsug is wat die mensdom dryf. Verder praat het van geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Nou, as een mens hier die lys eienskappe lees, dan klink dit skrikwekkend, dit klink na een bose spul mense. Maar wat sê die Bybel verder, wie praat hy van? Dit sê, mense wat een gedaante van Godsaligheid het. Met ander woorde, dis mense wat sê, ons is Christene, ons is Godse kinders, hulle is Godsalig, of tenminste een gedaante daarvan, maar die kracht daarvan verloon het. Keer julle ook van hierdie mense af. Skrikwekkend. Hierdie lys praat nie met heidene nie, dit praat met gelowiges, en gaan leesgerig, jy kan die nota byskryf, die laaste verse van Romeine 1, waar daar weer so lys is, en aan die einde praat het daarvan, dat het mense is wat beweer dat hulle Christene is. Natuurlijk pas dit in ons profetiese uiteensetting van die 7 kerke, en die 7de kerk as Laodicea, wat as lou warm beskryf word. Mense wat sê dat hulle warm is, hulle is gelowiges, maar hulle lewe wys dit nie, die twee kom nie oor een nie. 1 Timoteus 4 vers 1, maar die Gees sê, en dit praat verder oor die tekens in die mensdom, maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duivels sal aanhang. Duivelaanbidding speel 'n groot rol en selfs in ons eie land weet jy hoe dit toeneem. En hier is een aanhaling, dit was eintlik op monitor gewees, baie lang gelede, maar dit was my interessant. Professor Charles Solvier, departement criminologie aan UNISA, het gesê, dit is een wêreldtendens. Jeugmisdaad neem skrikwekkend toe. Die jeug word deur 'n bose mag besit. Dave Griesel het die eerste Suid-Afrikaanse sataniese priester in 1980 geword. Hy het daarop geroem dat daar meer as 165.000 aktiewe sataniste in 40 selgroepe reg oor die land was. Ander satanist Volbota het hierdie getal bevestig. En daar is die aanhaling. Duivelaanbidding, ek wil die skuifineers lank oplaat nie, want ons wil nie te veel daaroor praat, maar ons weet dat het bestaan. In die skole, tussen ons kinders, selfs op laerskoolvlak, begin die kinders met die goed speel nou. En dis een van die tekens. Wat van oosterse transcendentale meditasie? Hierdie is deel van die New Age beweging, ek gaan nie te veel hieroor uitwy nie, maar ons weet dat dit ook 'n groot rol speel. En selfs Christene wat sê, maar ek kan 'n Christen wees, maar ook met die New Age beweging assosieer. Die stigter hiervan was Maharishi Mahesh Yogi, en hy sê die enigste weg tot verlossing en sukses om in die innerlike self te ontdek. Die hele New Age, dat God is binne in jou, en deur met jouself te werk, kan jy die God binne in jouself vind, en uiteindelik self God word. Dis is daar nie 'n behoefte aan God nie. Hierdie New Age beweging staan bekend onder baie verskillende organisaties, daar is hulle, dis ook in die boek gedruk, en dan die New Age beweging self, wat 'n reuse rol speel, vooral versoekende gelowiges, mense wat in die traditionele Christendom ontnigter is, en voel dat hulle soek nou iets anders, hier vind hulle heenkome, want het is toch christelik, hulle het christelike waardes, maar het is gekoppel aan hierdie oosterse gelowe, en hulle probeer die twee in mekaar vleg, synchroniseer, wat onmoontlik is, want die waardes waarvoor hulle staan, is te uiteenlopend. Klomp boeke die afgelope tyd, oor Jesus Christus, wat hom afbring na ons vlak, rediseer na net 'n gewone mens. En ons het baie daaroor gepraat in Openbaring 12 vers 17, wat sê, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die geboye van God en die getuienis van Jesus Christus hou.
diegene aan die einde van tijd, wat Godse gebooie hou, maar wat herken dat Jesus die ware Seun van God is. En hier die boeken is baie keer godslasterik. Dat is eigenlijk een baie goeie DVD wat ik kan aanbevelen. Ik kan een nota maken. Dr. Sarel van de Merwe van die NG Kerk het een DVD uitgebring getiteld die hervorming herontketen. Nee, dat is die verkeerde titel. Nieuwe stromingen in die theologie. Jammer, ik was nu bij een verkeerde titel. Nieuwe stromingen in die theologie. Dr. Sarel van de Merwe. En in hierdie DVD wijst hij hoe daar in die theologie die nieuwe beweging is om Jesus te discrediteren. Om te zeggen, hij was niet die Seun van God. Hij het niet uit die maagdelijke geboorte ontstaan nie. Hij het niet werkelijk opgestaan. Satan bestaan niet. Die Bijbel bestaan niet rechtig. Dat is maar net een samenstelling van klomp mense se idees. En oor en oor in christelijke kringen. En vooral diegene wat predikante oplei. Word hier die, in die intellectuele kringen word hier die gedagtes geëiter. Dit staan ook bekend als die nieuwe hervorming of die Jesus seminar. So as jy belangstel, kan ons die DVD vir die beskikbaar stel of sy inlichting vir die gee. Dis werkelijk, dis skrikwekkend as een mens kyk hoe die leiers, die geestelike weiers, dink. En hulle word beïnvloed hier die New Age beweging wat sê, Jesus was net een goeie mens. Hy is nie die Seun van God, hy was net een profeet. En natuurlijk weet ons waar die gevare daarvan is. Goed, kom ons keer nou terug. Tekens in die godsdienst. En julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moet nie verskrik word nie, want alles moet plaasvind. Maar dit is nog niet die einde nie, want die een nasie sal teen die ander opstaan, en die een koninkryk teen die ander, en daar sal hongersnoode wees, en pestsiektes, en aardbewings op verskillende plekke. Maar hier die dinge is een begin van die smarte. Nou hier voeg dit een paar elemente bij die aardbewings, pestsiektes en hongersnoode. Dit praat ook specifiek in hierdie gedeelte van verdere tekens. Maar dit sê in die einde, dat het is net die begin van smarte. Met andere woorden, dinge gaan veel erger word, voordat het beter wordt. En het praat van oorloë, geruchten van oorloë, en u weet van die wereldoorloë, hoeveel mensen gesterf het, miljoenen mensen, hulle reken 70 miljoen mensen in die twee wereldoorloë wat dood is. En op hierdie oomblik is daar oorloë aan die gang op elke continent, mensen wat beklei. So hierdie profesie gedeelte is ook vervul. En wat die toekomst hiermee inhou, is ons ook onzeker, maar ons weet van die onstabiele situatie in die Midde-Ooste op die oomblik, vooral met Iran en Amerika wat kwaad is vir Iran. Ons weet van Noord- en Suid-Korea, al hierdie lande het kernwapens. En die implikaties, as een van hulle miskien van hierdie kernwapens ontplooi, kan ons vir onszelf dink wat het kan inhou. En dan hier die teken, ons het het een paar keer gedeel, maar in die context van die wederkom, zeker een van die belangrijkste tekens, en jij, Daniel, hou die woorde geheim, en verseel die boek, tot die tijd van die einde toe. Baie sal dit deursoek, en kennis, die kennis sal vermeerder. Nou, hierdie kennis is op twee vlakken, die ene is op profetiese kennis, soos jy onthoud toe ons daar die lesing gedoen het, maar kennis in die algemeen ook. En ons weet dat kennis het toegeneem teen een skrikwekkende tempo. Ons kan niet meer voorblij nie. In die verlede kon een mens amper een kenner geword het op een specifieke gebied. Nou verdubbel die kennis reken hulle elke 2 tot 3 jaar. Weet ons dubbel soveel as wat ons toegeweet het. En ons hoef nie hier uit te wein nie. Ons weet in ons eie leeftijd en selfs in my kinderse leeftijd het dinge al fenomenaal verander. Maar in ons eie leeftijd, van ons wat hier is, het beweeg van tye wat vervoer relatief eenvoudig was, tot waar ons nou is. Communicatie, die hele internetstelsel. En iemand het een aand met my gepraat oor die hele web, wereldwye web en die internet, die kyberruimte. En daarin op zichzelf is inlichting en kennis tot ons beskikbaar. Maar het wordt ook natuurlijk door die vijand benut. Goed, nou interessant, al die tekens wat ons nou van gelees het in Matteus 24 is reeds vervul. Behalwe een. Dat is een teken wat ons voorwag, het jy dit geweet? En dit is Matteus 24 vers 14. Dit is al wat moet gebeuren. En kom ons lees dit. En hier die evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wereld tot een getuienis vir al die nasies. En dan sal die einde kom. Dat is al wat voor ons wacht. Dat allemaal moet weten.
dan is daar geen punt vir tyd om aan te hou. En dit is hoekom jy verantwoordelikheid het in die invloedssfeer wat die Here geplaas het. Maar ek wil ook vir jy sê, dat die vorige vers in Daniël 12 speel een reuse rol hierin in die laaste tyd, want skielik is die satellietbediening betrokke en beskikbaar. En dwars oor die wêreld in lande waar ons in die verlede die Christendom nie toegang gehad het nie, kan mense nou die evangelie hoor as hulle die kodeerder het en hulle ontvang daar die boodskappe. So die boodskap is byna wêreldwyd verkondig. Terselfde tyd moet ons onsself nie vanaand flous en sê ons doen goed nie, want in die 1040 venster, miskien het jy al gehoor daarvan 'n sendingterm van 'n gedeelte van die aarde waar 'n groot gedeelte van die bevolking woon wat nog nie van Christus weet, is daar letterlik biljoene mense wat nog nie weet. So daar is nog baie werk om te doen, maar die Bybel sê die Here sal die werk in geregtigheid kortknip. Elke persoon op aarde moet weet. Weer terug na Matteus 24. En toe hy op die Olyfberg gaan sit het, kom die disippels alleen na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees, en wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wêreld? Jy sien, daar word drie spesifieke vrae vir Jesus gevra. En nou antwoord hulle, en ons het met die antwoord begin, maar hy antwoord hulle in die teenoorgestelde volgorde wat hulle gevra is. En Jesus se eerste antwoord is, en ons het dit ook in die aand van die inleidende lesing met die gedeel, sy eerste antwoord, hoe gaan dit wees aan die einde van tyd? Wanneer gaan dit kom? Sy eerste antwoord, pas op, dat niemand julle mislei nie. Want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus. En hulle sal baie mense mislei, wolwe in skaapsklere, mense wat sê dat hulle Jesus is, Christus is, en dit neem ook toe met rasseskrede. Hierdie waarskuwings teen valse profete word ook gevind, Matteus 24 vers 23, en as iemand dan vir julle sê, kyk, hier is die Christus, of daar, moet dit nie glo nie, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal groot tekens en wonders doen om, as dit moontlik was, ook die uitverkorenes te mislei. Kyk, ek het julle vooruit gesê. Nou, ek is baie dankbaar vir hierdie frase, as dit moontlik was, want u is uitverkore, soos ons al genoem het, en deur 'n studie en 'n kennis van die woord van God, kan u misleiding vryspring. Maar jy weet, misleiding is 'n snaakse ding. Wanneer 'n mens mislei is, is jy nooit bewus daarvan. Anders is dit nie misleiding. Die hele definisie van misleiding is dat jy is onbewus dat jy mislei word. En daarom moet ons in verbintenis met Jesus leef. Ons moet 'n verhouding met hom hê, ons moet sy woord ken, want aan die einde van tyd gaan daar al hoe meer en meer valse profete, valse Christusse wees, wat sê, ek is die Christus. Ook in Markus word hierdie gedagte herhaal. En as iemand vir julle sê, kyk hier is die Christus, of kyk daar, moet dit nie glo nie, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en weer hierdie terminologie, en hulle sal groot tekens en wonders doen, om as dit moontlik was, ook die uitverkorenes te mislei. Tekens en wonders kom van God, want ons dien 'n God van wonderwerke, stem jy saam? Maar die vyand kan daar die wonderwerke ook namaak. En in die studie uit Openbaring 13 het ons besef, dat hy gaan selfs vuur uit die hemel laat neerdaal. Ons kan nie op tekens as 'n bewys van God se teenwoordigheid staat maak. 'N paar valse Christusse, David Koresh, jy onthou van sy einde so 'n paar jaar gelede in Waco in Texas, en hoe hy dood is met die geveg met die FBI, spiritistiese Christus, Rabbi Menachem Schneerson, en die Matreya, en hier is so 'n bietjie inligting oor elkeen van hulle wat hy kan deurgaan. In ons eie land was daar onlangs weer een gewees wat gesê het Jesus sou Oktober verlede jaar kom, toe hulle dit uitgestel, as ek reg onthou, na Maart of April van jaar, weer nie gebeur nie, en dan ons het een aand met die gedeelte hele ruk terug, was daar een wat, 'n persoon wat selfs die hele binneblad van die beeld, kleeradvertensie laat druk het oor Jesus se wederkoms, en het nie plaasgevind. So dit is nie net die datumstelling nie, maar ook mense wat beweer dat hulle die Christus is. En veral hierdie laaste een, die Matreya, gekoppel aan die New Age, wat wêreldwyd verskyn en 'n verwagting skep dat die volgende Matreya op pad is. Gaan lees gerus meer daarop. Net een of twee gedagtes verder, jy sal onthou so ruk terug was daar die Levy-Schumacher komeet. En dit was groot opspraak, hy gaan naby aan die aarde verbykom, byna so naby soos Halley se komeet in 1988, en almal het uitgekyk daarna, en iemand het op die internet
een foto van hierdie komeet geplaas. Maar in die stert van hierdie komeet, soos wat NASA dit afgeneem het, het hy een klein ruimtetuig gesit, so half, denk ek, in humor, en gesê, dis Jesus wat terugkom. En een groep mense het afgekom op hierdie, en besef, maar misschien is dit die wederkomst van Jesus. En van hierdie mense, daar was in Amerika en ook in Europa, twee verschillende groepen, het weer, soos in Jim Jones' tyd, een massa selfmoord poging aangewend. En die mense is dood. Hulle het gesê, hulle moet selfmoord pleeg, anders sal hulle nie gereed wees om in hierdie ruimteskip in die stert van die komeet te gaan. En by nadere onderzoek het hulle gesien dat elke persoon het van een tasje gepak, daar was kos en kleren in die tas, nou weet ek nie hoe hulle gedink het, hulle gaan eet as hulle dood is, maar niet te min, daar was ook genoeg geld as hulle iets langs die pad wou koop, daar was geld dat hulle kon terugbel as hulle in die hemel aankom. Die punt is, wat ek wil maak hieruit, is nie om mense se geloof te verkleineer, want hierdie mense was meer opreg in wat hulle gegloed in een sekere sin as ons. Want hulle was bereid om te sterven aan voor. Maar was hulle reg? Nee, hulle was mislei geweest, gegloed dat Christus op pad is. Nou, vir alles wat God voorstaan, het Satan sy naam haaks. Daardie frase het jy al baie gehoor, in kluis in die wederkomst. Satan gaan die wederkomst van Jesus Christus naam haak. Hoe gaan ons weet of dit Jesus is, en of die Matreya of een van die valse Christus is? Daar is een paar dinge, en een van die eerste sal ons net nou nakyk, dat die Bijbel praat daarvan dat ons gaan die Here tegemoet in die lig met sy wederkomst. Hy kom nie af aarde toe. So, in die eerste sin, zodra iemand hier rondloop en sê, ek sê Christus, weet ons het is nie, want het is teen die Bijbel. Maar ek dink, een sterker bewys moet gevind word in Johannes hoofstuk 10. En het praat van die herder en die skape. En die skape volg nie die valse herder, want hulle ken nie sy stem nie. Ons moet die stem van die goeie herder ken. En dan sal ons nie mislei word nie. Die Jode wag op die Messias, Christene sien uit na die komst van Christus, Mohammedane glo in die komst van die Imam Mahdi, die Boeddhiste verwag die vijfde Boeddha en die Hindus nuwe inkarnasie van Krishna. In werkelijkheid het hulle allemaal dieselfde persoon in die oog, Maitreya, die wereldleier. En dis wat ons net nou gesê het, in elke godsdienst word daar een verwachting geskep, en nie net in godsdienste, maar in mense wat nie glo nie, want kyk na die media, en oor sal die film sien, wat praat van intelligentie in die buitenste ruim, wat met ons wil communiceren, wat wil afkom aarde toe, wat dinge by ons wil leer, of vir ons wil leer, en dis selfs in sekulare mense se gedagtes, is daar verwachting van iets, daar is iets al buiten. En al hierdie verwagtings, ongeacht die godsdienstige oortuiging, of selfs gebrek daaraan, is gefokus op Satan, wat Jesus se wederkomst gaan namaak. Nou die belangrike ding is, hy gaan lyk soos Jesus, hy gaan waarschijnlijk praat soos Jesus, aanvankelijk, maar ons gaan het uitken, want ons gaan weet, dit is nie hy nie, omdat ons in verhouding met Jesus leef. Goed, valse profete, een paar lyste hy, Nostradamus, Guru Ma, Rob Samuel, Benjamin Cream, Larry Wilson, al hierdie mense wat ek hier genoem het, het specifieke datums gekoppel aan Jesus' wederkomst. En die laaste in Larry Wilson het gesê, November 1994, maar daarna is daar nog kort, mense wat sê, Jesus' wederkomst is, en dan gee hulle datum. Sodra iemand die datum daaraan koppel, kan dit nie van God wees nie. En ook belangrijk, sodra een profeet, of een persoon wat beweer dat hy profeet is, want het verplaat van valse Christus en valse profete, zodra so iemand een profesie gee, en dit word nie 100% vervul nie, dan weet ons is nie van God. Nou, sommige van hierdie het baie hoë akkuraatheid, party so hoog as 70% van wat hulle gesê het, akkuraat vervul. Nou, hoe werk dit? Ken die duivel die toekomst? Wel, nie eintlik nie, net God is alwetend, maar ek kan ook een profeet wees, as ek voorspel iets gaan gebeur, en dan dit maak gebeur. Ek kan vir u sê dat hier die elektronische item in my hand gaan val op, en ek kan die datum gee in die tyd. Al wat ek moet doen is, wanneer die tyd kom, is om te los. Maak my nie een profeet nie. Ek het net gesê iets gaan gebeur, en dan die omstandige gehede gemanipuleer dat het gebeur. So is eindelijk eenvoudig. En dis wat die duivel doen. Hy sê goed gaan gebeur, en dan kan hy dit laat gebeur. So hy het nie toekomstkennis nie, hy het een goeie insa in die woord en in die profesie, maar hy ken nie die toekomst. En weer wil ek die waarskie, dis ook om ons moet wegblij van enig iemand wat die toekomst wil voorspel. Net God ken die toekomst. En dan natuurlijk die valse profeet,
die antichrist, hierdie machte wat ons bestudeer het aan die einde van tyd. En kom ons gaan eerst terug. Mense vra baie keer, waar pas die wegraping in die wederkomst? En ek wil die aanraai en uitdaag om terug te gaan naar die woord en die skriftuurlijke bewijse vir die wegraping te vind. Want die waarheid is, sover my kennis strek van die woord, kom dit nie in die Bybel voor nie. Die woord wegraping kom een keer voor in die boek Jesaja, buiten die context van die wederkomst. En dan is daar verse wat praat van die twee wat op die land sal wees, en die twee wat by die meelmaal, en die twee wat in die bed word, in die bed is, die een word aangeneem, en die ander een word verlaat. Maar gaan lees gerust Lukas' weergawe hiervan. En die studie gaan nie oor die wegraping nie, maar ek wil het net noem. In Lukas' weergawe vra die disciples, Here, waarheen, met ander woorde, word die persoon aangeneem? En hy sê daar waar die aas volgens by mekaar kom vir die maaltijd. Dit wil dus voorkom asof hier die wegraping nie te doen het met na die hemel toe gaan. Die oorsprong van die wegraping wil ek kortliks met die deel, en nou gaan ons die hele gedeelte hier oorslaan, want het is nie net dit nie, dit is van die ander gedagtes aangaande die wederkomst. U sal onthou dat toe die Rooms-Katholieke Kerk in die hervormingstijd as die antichrist geïdentificeer was, het hulle teruggegaan naar die woord en bepaal maar, dis akkuraat, ons is die antichrist. En dus met die teenhervorming begin om die hervormers sy gedagtes teen te staan. Deel van hierdie teenhervorming was twee jesuitiese priesters, Francisco Ribera en Alcazar, wat twee verskillende systeme van interpretatie ontwikkel het, en is redelijk goed geskiedkundig gedokumenteer. Die ene het die antichrist ver in die verlede geplaas, die ene het die antichrist in die toekomst geplaas. Die ene wat het in die toekomst geplaas is, het toe gekoppel aan die geheime wegraping. En kom ons lees nou so'n bietjie die gevare van die geheime wegraping. Die Bybel staaf nie die afbreek van die een week van die 70 week profesie. Jy sal onthou in daardie profesie was daar eers 7 weke, toe 62, een totaal van 69, en toe die 70ste week. Nou in die geheime wegraping word daar reuse gaping geplaas tussen die 69ste en die 70 week. Daar is nie 'n Bybel vers wat toon dat Jesus in die geheim sal kom, want het praat van 'n geheime wegraping. En ons sal net nou daaroor praat. Dit sê nie dat mense geheimsinnig weggeraap sal word voor die wederkomst, en die groot gevaar nêrens verwys die Bybel na 'n tweede kans. Want in die geheime wegraping, as jy nie tydens die wegraping weggeneem word nie, is daar na 'n tweede kans. Nou, gee die Here vir ons die tweede kans? Die waarheid is ja. Ek het al 'n tweede kans gehad, en 'n derde, en 'n vierde, en 'n vijfde, en ek het al telling verloor hoeveel kansen die Here vir my gegee het, maar dit is terwyl ek nou vir hom leef. Want baie mense kan redeneer, wat maak het saak hoe ek nou leef, as ek nie weggeraap word nie, sal ek later 'n kans kry. En dis een van die gevare daarvan. Oorsprong en ontwikkeling van hierdie geheime wegraping, futurisme, wat ons net nou van gepraat het, preterisme, futurisme plaas, die antichrist in die toekomst, preterisme in die verlede. En dit was baie effectief geweest, want tot vandag toe glo die meerderheid protestante self en christene, nie dat die Rooms-Katholieke Kerk meer die antichrist is nie. Vir 300-400 jaar het hulle dit geglo en weens hierdie teenhervorming het dit weggeraak. En baie van hulle het teenoor my kom sê, maar ek het dit nooit besef nie, ek het dit nie geweet nie. So, dan is hier baie gedeeltes verder wat jy kan deurlees, aangaande sienings oor die eindtijd, Whitbeanisme of postmillennialisme. En dan Edward Irving, as ons vinnig na hom kan kyk, hy was 'n Skotse Presbyteriaanse predikant, en hy vertaal in 1827 Lecunza se boek oor futurisme, dat die antichrist in die toekomst gaan kom. Die boek se titel was The Coming of the Messiah in Glory and Majesty. En beïnvloed deur futurisme stig hy die katholieke apostoliese kerk met tale, wonderwerke, en dis die oorsprong van die moderne Pinksterbeweging. Goeie mense wat die Here liefhet, maar dit is ook die oorsprong gewees van die geheime wegraping. En dit was deur 'n dame by die naam van Margaret MacDonald, wat in 1830 genees is van 'n ernstige siekte, tydens herlewingsdienste in hierdie Edward Irvingse kerk. Sy ontvang visioene wat sê, en luister nou wat sê sy, ek was nie bewus dat daar enige definitieve lering oor die geheime wegraping van die kerk was, tydens 'n geheime koms, of dat het bestaan het nie, totdat het gegee is, tydens 'n uiting of 'n utterance, in meneer Irvingse kerk, van wat toe ontvang was, as die stem van die Heilige Gees. Maar of iemand ooit so iets beweer het of nie, dit was vandaar die sogenaamde openbaring dat die moderne leerstelling van die geheime wegraping en die moderne skryf dan aan die handtrend ontstaan. Hierdie is met ander woorde een redelike nieuwe gedachte en dit is gebaseer op 'n visioen wat die dame ontvang het.
Maar weer, die gedachte bij Openbaring bring hoop seminare is niet om die gedachte om te nie geheime wegraping te kritiseren. Ons geen die inlichting. Mijn uitdaging is, gaan terug naar die woord en gaan zoeken een schriftuurlijke bewijs daarvoor. Dan dispensationalisme, nog een gedachte om te in die einde van tijd, dat die wereld in verschillende dispensaties of tydvakke verdeel is. Daar is een beetje inlichting daarover. Die vraag wat ons nou bij wil vragen of bij wil uitkom. Wat sê die Bijbel? Wanneer zal Jesus verschijnen? Die ware Christus. Nie die valse Christus en profete wat van gepraat word. Matteus 24 vers 21 en 22. Want dan zal daar groot verdrukking wees, soos daar van die begin van die wereld af tot nou toe nie gewees het nie. En ook nie sal wees nie. En dus, ons het al een paar keer vir u genoem dat hierdie eindtijd gebeure opwindende tye gaan wees, maar het gaan ook moeilike tye wees. En ek wil hê jy moet focus op die opwinding om weer contact met Jesus te hê. Van aangezicht tot aangezicht. Moet niet bekommeren oor die moeilijke tijden, maar wees voorbereid en bewust daarvan dat het gaan moeilijke tijden wees. En ons succes om dier die moeilijke tijden te komen, wordt bepaald door hoe ons nou tijd met die Here spandeer. Verder sê het, en als daar die dae nie verkort was, zou geen vlees gered worden, maar terwille van die uitverkorenes zal daar die dae verkort worden. Die Here sê dat het gaan moeilijke tijden wees, maar hy sal het kort knip. Dus kan ons hierin ook afleiden dat die eindtijd gebeure vinnig gaan plaasvind. Ons denkt baie keer terug aan die val van die communisme en die Berlijnse muur. En tot so kort als 3 maanden voor het plaasgevind het, het communisme nog een groot rol gespeeld. Het mense gesê, communisme is die rooie gevaar en dis een macht wat verewig sal bestaan enzovoorts, al haar die uitlatings. In een kwestie van 3 maanden het het tot val gekom. Dinge wat ons gesê, dis onmoontlik, 1989 tot die einde gekom. En dis wil ek vir u sê, dat die eindtijd gebeure gaan vinnig plaasvind. Ons lees vervolgens, en dadelijk na die verdrukking van daar die dag sal die son verduister word, die maan sal sy glans nie gleen nie, en die sterre van die hemel sal val, en die kragte van die hemel sal geskud word. En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn. Met andere woorde, na hierdie tekens, die volgende teken in die hemel, is die komst van die seun van die mens. En dan zal al die stammen van die aarde rouw bedrijf. Met andere woorde, nie allemaal gaan gelukkig wees om Jesus te sien nie, diegene wat nie verhouding met hom het nie. En die seun van die mens sien kom op die wolken van die hemel met groot kracht en heerlijkheid. En hij zal sy engele uitstuur met harde trompet geluid, baie belangrijk, nie stil, geheimsinnig nie, maar als het trompet blaas, jy het gehoor toe dokter Jolanda die aand vir ons gespeel het, mens kan het hoor. En hulle sal sy uitverkorenes versamel uit die 4 windstreke van die 1 einde van die hemel af tot die ander einde daarvan. Nou hierdie praat van een definitieve, hoorbare, sigbare wederkomst. Niemand gaan het kan mis nie. 1 Tessalonisense 4 saam met 1 Korintiërs 15 is prachtige woorde van hoop aangaande die wederkomst. En in 1 Tessalonisense 4 staan daar, want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, tot by die wederkomst van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Nou ek wil net terugkeer hierna, en ter voorbereiding van Saterdagse aanbieding, wat praat, of wat noem die Here deur Paulus, die wat gesterf het? Die ontslapenis, die wat gaan slaap het. So die wat in die lewe oorbly, gaan die wat geslaap het, of gaan rus het, wat dood is, nie voorgaan nie. En nou hierdie prachtige gedeelte, van die Here self sal van die hemel neerdal, met een geroep, met die stem van een aartsengel, met die geklank van die basuin van God, daar diezelfde trompet, allemaal gaan het hoor. Maar wat mooi is van hierdie gedeelte, is dat die Here self kom. En ons het die aand toe ons oor die wederkomst gepraat het, daarna verwijs. Dat het is een prachtige beeld van God, wat nie kan wacht, dat hy weer met sy kinders verenig is. Die Here self sal kom. En die wat in Christus gesterf het, sê die Bijbel, sal eerste opstaan. Opstaan uit hulle grafte. Die wat in Jesus Christus gesterf het. Openbaring hoofstuk 11. En die 7de engel het geblaas. En daar was groot stemme in die hemel wat sê, die koninkryk van die wereld het die eiendom van ons Here geword en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle eeuwigheid. En die nasies was vertoorend, en die toren het gekom in die tijd van die dode om geoordeeld te word en om die loon te gee aan die dienstnegte, die profete, en aan die heiliges, aan die wat die naam vrees, klein en groot, en om die verdervers van die aarde te verderf. Weer is hier die beskrywing van diegene wat God
gestraf het, wat die aarde nie opgepas het, hulle gaan nou hulle straf ontvang. En die tempel van God het in die hemel oopgegaan en sy verbondsark is in die tempel gesien. Vir diegene die al die eeuwen wat ongehoorzaam was aan God se wet, vir diegene wat levend is by Jesus se wederkomst, sien hulle nou die verbondsark, die 10 gebooie in die verbondsark. En dan sê die bekende gedeelte, daar was weerligte en stemme en donderslaa en aardbewing en groot haal. En gedurende ons studie, aangaande die 7 laaste plaag gestraand, het ons specifiek gekyk na die 7de plaag, die wederkomst self. Verbondsark word in die hemel gesien, sigbaar, zodat mense kan weet, dat Jesus Christus wet is nog steeds bindend en geldig. Openbaring 13, die groot verdrukking. En dit is omgegee om een geest aan die dierse beeld te gee, zodat die dierse beeld ook zal praten en maak dat allemaal gedood wordt wat die dier in sy beeld niet aanbid nie. En hy maak dat dan allemaal, klein en groot, rijk is en arm is, vry mense en slawe, een merk op hulle rechterhand en op hulle voorhoofde gegee word, zodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk op die naam van die dier of die getal van zijn naam het. Hier net voor Jezus' wederkomst is daar economische sancties waar mensen gedwong word om te aanbid op een zekere manier. Ons het die studies deurgegaan. En hier gaan een tijd van verdrukking wees, want jy gaan moet besluit tussen die kinders, misschien, en hulle oorleving zelfs, en om een compromis te maken. Jy gaan besluit tussen die vrouw, wat misschien nie soos jy glo nie, of die man, en om een compromis te maken. En dit gaan moeilike besluite wees. Maar mag dit wees dat jy en ek so die Here gelei word, dat ons elke keer vir God sal besluit. Mag nie saak hoe zwaar daar die besluit is nie. En hierdie vers nie weer lees nie, ons het om baie keer deurgegaan, hierdie gedeelte in Daniël ook nie. Ek wil kom by hoe Jesus se wederkomst sal wees. Ons begin by 2 Tessalonisense hoofstuk 2. Maar ons vra julle broeders, met die oog op die wederkomst van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom, om nie gauw jylle verstand te verloor of verskrik te word. Laat niemand jylle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom, die seun van sonde geopenbaar word, die seun van die verderf, die teenstaander wat om verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, zodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Nou ons het hierdie gedeelte tot dusver deurgelees een paar keer en bepaal dat dit een beskrywing is van die antichrist, die opskrif van 2 Tessalonisense 2 is, die wederkomst van Jesus sal voorafgegaan word deur die openbaring van die antichrist. En dat hierdie mag een groot rol gaan speel van binnen, soos die seun van die verderf of Judas Iskariot self gedoen het. Maar ons het nie die rest gelees nie, dit sê, en dan sal die ongeregtige geopenbaar word, hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg, en dier wie die verskyning van sy wederkomst tot niet sal maak. Hy wie sy komst is, volgens die werking van die Satan, en hier kry ons hierdie begrip van Satan sy komst, met allerhande krachtige dade en tekens en wonders van die leen, en dit is hoekom ons op ons hoede moet wees, want Satan het recht gekry in die teenwoordigheid van God, om een derde van Godse kinders te oortuig, sondeloose engele, dat sy manier die beste is. Sy oortuigingsvermoe kort dan niks meer nie. En hoe kan ons sê, maar ek gaan nie val daarvoor nie, as ons reeds aan 6000 jaar se sonde blootgestel is. Ons moet daai verbintenis met Jesus sê, want daar gaan tekens en wonders en allerhande krachtige dade wees, wat so oortuigend gaan lyk, dat die meerderheid mense dit gaan navolg. My gebed is dat het nie u of ek sal wees nie, dat ons getrou sal wees. Onthou die vers wat sê, die hele wêreld het verwonderd agter die dier gegaan. Maar nou sê dit verder, en met allerhande verleiding van ongeregtigheid in die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word. En hier praat het van diegene wat verlore gaan, omdat hulle nie verlos is nie, omdat hulle nie gered is nie, maar een van die redes, omdat hulle nie die liefde tot die waarheid aangeneem het. Omdat die waarheid nie 'n prioriteit in hulle lewe was. En die duivel het weer een baie slim set gehad en hier aan die einde van die wereldse geskiedenis baie effectief. Glo meeste mense vandag, en ek praat nie van gelowiges, iemand wat vanavond hier is nie, maar meeste mense glo dat is nie iets soos waarheid. Dit kan nie wees nie. So wat maak het saak? En daarom sal God hulle die kracht van die dwaling stuur om die leuen te glo, sodat allemaal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag het in die ongeregtigheid. Maar ons moet God altyd oor julle dank, broeders,
wat dier die Here bemin word, dat God julle van die begin af verkies het tot zaligheid en heiligmaking van die Geest en in geloof en in die waarheid. Hierdie uitverkiesing het niet te doen dat God die besluit gemaakt het. Ons glo nie in die uitverkiesingsleer nie. Daardie besluit berust bij ons. Maar God het van die begin van tyd geweet wat het besluit ons gaan maak. En door sy genade kan ons die regte besluite maak, kan ons uiteindelik oorwinnend wees. Babylon, afvallige godsdienste, ons het reeds daarover gepraat en daarna verwijs. Tweede Tessalonisense hoofstuk 1, aangezien het reg is bij God om die wat verdruk, verdrukking te vergelde, en aan hulle wat verdruk word, verlichting te gee, saam met ons in die openbaring van die Here Jesus in die hemel, met sy machtige engele in vuur en vlam. Nou, met sy wederkomst gaan Jesus kom met die volle heerlijkheid. Toen hij hier op aarde was, het hy gekom as Jesus in die vlees, die vleeswording. Nou kom hij terug als die koning van alle konings, die Here van alle Here, saam met sy engele in vuur en vlam. En dan sê dit, wanneer hij wraak uitoefen op die wat God niet ken, en op die wat aan die evangelie van ons Here Jesus Christus niet gehoorzaam is nie. Dit wil dus voorkom dat hij in vuur en vlam kom. Oorweldigend, sigbaar, almal sal het kan sien. Jy weet hoe lyk het wanneer een vuur brand, maar hierdie is anders als net een bosveld vuurtjie wat hier omsit, of misschien een veldbrand wat hier daar in die verte sien. Hierdie is die heerlijkheid van God. Nou sê vir my, is het moontlik dat ons God kan aanskou en bly lewe? Dit is onwaarskynlik as sondige mense. Baie mense in die Bybel het gevra daarvoor, onder andere Moses, en die Here berg Moses in een van die skeure. Hy hou sy hand toe, en die Here sê die beste wat ek kan doen is, ek gaan verby gaan, en wanneer ek verby is, dan sal jy, dit wat achter my is, my skade weer, dit is nie die woorde wat gebruik word, maar dit is my interpretatie van my heerlijkheid kan sien. Na hierdie ervaring wat Moses gehad het, kom hy onder by die volk van Israel, en die volk van Israel smeek vir Moses om sy gezicht toe te hou, so het hy geskyn van die heerlijkheid en die teenwoordigheid van God. En hy het nie God gesien nie, want geen mens kan God aanskou en bly leef. Nou, dit is belangrijk wanneer ons vooral bij ons studie in die 1000 jaar van openbaring kom. Want wat gebeur met Jesus' wederkomst met die goddelooses? Dit praat hier af van dat hy kom in vuur en in vlam. Matteus 24 vers 26 en 27, as hy drukfout in die boekie, kan hom net regmaak, nie 28 nie. As hulle dan vir julle sê, kyk, hy is in die woestyn, moet nie uitgaan nie. Kijk, hy is in die binnenkamer, moet het niet glo nie, want soos die weerlig uit die ooste uitslaan tot in die weste skyn, so sal die komst van die seun van die mens wees. En jy weet nou dat die somer weer kom, het is wonderlik wanneer die weerlig so slaan, partij mense is bang vir al die kapenaars, hulle kryp soms om die bed weg as die weer so slaan, maar het is mooi, het is prachtig, en het is sigbaar, as die weer slaan kan jy dit nie mis nie, almal sien, en het is so verblindend die komst van Jesus, soos die wederkomst. Op Maring 1, 7, ons het net nou gelees, kyk, hy kom met die volke en elke oog sal hom sien, ook die wat hom deursteek het, en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf, ja, amen. Hierdie gedeelte praat van elke menselijke oog wat hom sal sien, en mense het nou al vraag gevra, maar hoe is het moontlik? Die wereld is rond, en dit wat ons sien, ons is nou hier in die aandgedeelte van die wereld, en kom ons sê in Amerika of Australië is het nou dag, hoe is het moontlik dat elke oog hom gelijk sal sien? Antwoord is, ek weet nie, maar ek bekommer nie daarover. Dit is Jesus' probleem. Wat ek wel weet is, dat die lig van Jesus' wederkomst so helder gaan wees, dat het waarschijnlijk dwars oor die wereld sigbaar is. Maar onthou dat Jesus kom, dit is nie een oombliklike gebeurtenis nie. Dit is een proces. En as daar die proces 24 uur neem, sal almal dwars oor die wereld uiteindelik die wederkomst van Jesus sien. So precies hoe elke oog dit sal sien, dit sê nie gelijktijdig nie, dit sê net, hy kom met die volke en elke oog sal hom sien. Ek hou baie van hierdie prentjie, want dit laat my dink hoe dit gaan wees waar ons woon, wanneer Jesus kom. Matteus 24 vers 30, en dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn, en dan sal die stamme van die aarde rou bedryf, en die seun van die mens sien kom op die volke van die hemel met groot krag en heerlijkheid. Sommige mense sal spyt wees wanneer hy kom, want hulle is nie gereed of gereed nie. Verder in hierdie gedeelte in 1 Tessalonisense 4, want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, met ander woorde die wat leef
tot bij die wederkomst van die Heere, die ontslapen is, hoegenaamd niet zal voorwees nie. Want die Heere zelf zal van die hemel neerdal met geroep, met die stem van een aardsengel, met die geklank van die bassein van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Dit wil voorkom bij Jesus' wederkomst, alsof die wat in Christus gesterf het, nou opstaan. Die gelowiges, die er al die eeuwen, hulle word opgewek. En denk voor een oomblik, hoe wonderlijk zal dit wees, ons het net nou gelees, hy gaan sy engele uitstuur, om al die nasies en al die mensen te versamel. En ik denk deel van die engele sy verantwoordelikhede gaan wees, om mensen wat dier die dood geskei is, weer bij elkaar uit te brengen. Moeders wat hulle kinders van die dood afgestaan het. En denk bijvoorbeeld, als ik denk aan mijn oma's en mijn opa's wat oorlede is, mijn beeld van hulle is, soos ek hulle geken het. Maar hulle gaan nie meer so lyk nie. Hulle gaan nie meer blootgestel wees aan die gevolgen van zonde. Mijn oma's en opa's gaan weer lyk soos mooie jong mensen. En ek gaan hulle waarschijnlijk nie herken nie. En misschien gaan die engelen daar wees om te sê, maar hierdie is eindelijk jou oma. En so, wat een blije ontmoeting. Om al diegene wat ons aan die dood afgestaan het, weer te zien. Denk aan die omhelsings, denk aan die mensen wat hier aan die dood afgestaan het, wat die so na verlang. Die wat in Christus gesterf het, sê die Bijbel, zal eerst opstaan. En hij zal zijn engelen uitsturen met harde trompet geluid, en hij zal zijn uitverkorenes versamelen van die vier windstreken, van die een einde van die hemel af tot die ander einde daarvan. Een harde trompet gelijk, zichtbaar, vier in vlam, harde trompet gelijk, hoorbaar. En nou hierdie gedeelte, kijk, ik deel julle verborgenheid mee. Ons zal wel niet allemaal weer daar die woord ontslaap, of gaan slaap, gaan rus nie. Maar ons zal allemaal verander word, in een oomblik, in een oogwink, by die laaste bassein, want die bassein zal weer klink, en wanneer die bassein klink, zal ons verander word, sê die Bijbel. En die dode zal onvergankelijk opwerken en ons zal verander word. Elders sê dit, dat ons sterflike sal onsterflikheid bekleed word. Nou hierdie is een belangrike gedachte. Die rechtvaardige is veranderd naar onvergankelijkheid. Hoekom is dit voor ons belangrijk? Want sien, die Heere maak een verandering daar, samen met die wat opgewekt is. Hulle word reese, op een reese skaal veranderd, want hulle het geëindig als stof, als niks van hulle oor nie. Samen met die rechtvaardige is wat nou veranderd het. Maar wat verander? Wat verander? Is het ons karakter? Of is het ons fysische lichaam? Uit hierdie gedeelte is het onduidelijk. Maar ik wil vir u sê, dit is net ons fysische lichaam, die sterflike, wat met onsterflikheid bekleed wordt. Die Heere kan niet ons karakter verander nie. Hy mag niet ons karakter verander om in harmonie met die hemel te wees nie. Want als hij dit kon doen, dan het die duivel en al sy engele en al die bose mense weer een manier om in die hemel in te komen. Want dan gaan hulle sê, jy het Mornay se karakter verander, jy moet my nou ook verander. En in een manier is dit een skrikwekkende gedachte. Want dit betekent dat mijn karakter moet nou in harmonie met die hemel wees. God kan het niet veranderen. Nie. Dit betekent niet zondeloos, dit betekent niet volmaak. Alhoewel Matthäus 5, vers 48 sê, wees volmaak soos mijn vader in die hemel volmaak is. Dit betekent een verhouding met Jesus. Dit is net die fysische wat verander. Nou, die goddeloosheid wat op hierdie stadium leef, hulle word niet veranderd. Nie. En met hier die wederkomst van Jesus, met al zijn engelen en zijn volle glorie, die vier en vlam waar die Bijbel van praat, kan die goddeloosheid niet het oorleef. Ons lees net nou daarvan. Daarna zal ons wat in die leven oorblij, samen met hulle, diegene wat nou net opgewek is, die wat in die leven oorgeblij is en wat nou net verander is, samen met hulle in wolken weggevoer word, die Here tegemoet in die lucht, en so, op hierdie manier, sê hy, sal ons altijd bij die Here wees. Ons het nou so draai geloop, en ons wil afsluit met een paar aanhalings uit Openbaring, vooral hoofstuk 19. En ek het een engel sien staan in die son, en hij het met een groot stem uitgeroep vir al die voels gesê wat in die middel van die lucht vlieg. Kom hierheen en versamel jullie tot die maaltijd van die grote God. En jullie kan eet die vlees van konings, die vlees van oversters oor duisend, die vlees van sterkers, die vlees van perde, en die wat daarop sit, die vlees van allemaal vry mense, sowel as slawe, klein, sowel as groot. En ek het die dieren en die konings van die aarde en hulle leers versameld gesien, om oorlog te voer tegen hom wat op die perde sit, en tegen sy leer. Nou, ons het hierdie oorlog bestudeer in Openbaring 15 en 16, as die oorlog van Armageddon, die slag van Armageddon. Maar voor hier die oorlog plaatsvindt, wordt daar een beroep gedaan in de symbolische taal dat al hier die mensen gaan sterven.
die voels kan van hulle vlees eet. En die dier is gevangen geneem en samen met hom die valse profeet, wat die tekens in sy teenwoordigheid doen, waarmee hy hulle verlei het, wat die merk van die dier ontvang het en sy beeld ontvang, aanbid het. Lewend is die twee gewerp in die vuurpoel wat met swaal brand. Nou in ons studie het ons bepaal dat daar eintlik drie magte is, die dier, die draak en die valse profeet. Wees afwezig in hierdie vernietiging. Dis die draak of Satan self. En hou dit in gedachte ook ter inleiding van Openbaring 20, die 1000 jaar. En die ander is gedood met die swaard wat in die mond gaan van hom wat op die perd sit en al die voels is versadig van hulle vlees. Dit praat dus met ander woorde hier van die maaltijd wat die Here voorberei het vir hierdie voels van die hemel, die vernietiging van die goddeloses, hulle word vernietig met die wederkoms van Jesus Christus self. Want hulle het nie daar die verandering van sterflik na onsterflik ondergaan nie. En omdat hulle nie verander het nie, geen mens kan bly leef en die volle heerlijkheid van God sien, dus met sy wederkoms sterf al daar die mense. Is daar een tweede kans? Ons het die vraag vroeger beantwoord, ja, tweede, derde, baie kansen, dageliks, maar nie na Jesus gekom het. En dit is ook om ons nou Godvreesende leven moet lei, want ons moet allemaal voor die rechterstoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvang wat hy door die lichaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed is, of kwaad. Dan kom een dag wanneer ons voor die oordeel van God sal verskyn. En voor die wederkomst nou, vandag, kan ons nog besluite maak. Dan kom een dag wanneer ons nie meer daar die besluite kan maak. Ons het die vers in die begin gelees, net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. Weer, eenmaal te sterwe, daarna die oordeel. So sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is, om die sonde van baie weg te neem, vir het tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot in saligheid. Ons het een kans, maar daar die kans is nou. En ek wil die uitdaag om dageliks daar die besluit te maak, om daar die dieper verhouding met Jesus te hê, want sy wederkoms is om die draai. Hierdie gedeelte in die sewe seels en die konings van die aarde, die grootes, die rykes, die owerstes, oorduis en die magtiges, al die slawe, al die vrye mense, het hulle weggesteek in die spelonke en die rotse van die berge en vir die berge en die rotse gesê, val op ons en verberg ons van die aangesig van hom wat op die troon sit en van die toren van die lam, want die groot dag van sy toren het gekom en wie kan bestaan. Hierdie is 'n beskrywing van Jesus' wederkoms en die goddeloses wat nie kan bestaan weens sy volle glorie. Hierdie vers reeds gelees, ek gaan hom nou oorslaan, maar ek wil Jeremia lees, wat een beskrywing gee van die wereld na afloop van die wederkoms. En ek het na die aarde gekyk, en dit was woes en leeg. Nou soos wat klink daar die woorde, woes en leeg? Dit herroep weer vir ons die skepping, toe God aanvankelijk die wereld gemaakt het. Ook na die hemel en sy lig was daar nie. Ek het na die berge gekyk, en hulle het gebewe, en die heuwels het geskit. Ek het gekyk, en daar was geen mens nie, en al die voels van die hemel het weggevlieg. Beskrywing hier, Ou Testamentiese profesie, wat verwys na die einde van tyd, en na Jesus' wederkoms is die aarde woes en leeg. Ons het in die sewe laaste plaag gisteraand gesien, dat die sewende plaag is een verwoestende, vernietigende mag, wat hier op aarde plaasvind. En met daar die sewende plaag is die aarde woes en leeg. 2 Petrus 3, ons lees nou 'n paar verse uit hierdie gedeelte. Die Here, vriende, vertraag nie die belofte, soos sommige dit vertraging ag nie. Maar hy is langmoedig oor ons, en nie hy dat sommige moet vergaan nie, maar dat allemaal tot bekering moet kom. Baie keer in my eie gemoed wonder ek, Here, hoekom so lank? As ek weer die beeld opmaak, en ek lees van nog een plaasmoord, nog een kinderverkrachting, nog iemand wat seer gekry het, wat dood is, Here, hoe lank? Ek wil vanavond vir u sê, dat as iemand wil hê, dit moet ophou, is dit Jesus. Want ons beleef dit op een vlak, miskien persoonlik, soms wanneer ons lees daarvan, hy beleef dit intens, deur die levens van elkeen van daar die mense aan wie hy verbind is. Daar word beraam dat daar plus minus 200.000 mense per dag sterf in die wereld. Sommige tye meer, sommige tye minder, maar dit is 'n gemiddeld. Jesus is dus by, om en by 200.000 begrafnisse teenwoordig per dag. Elke dag, 24 ure dag. Sien hy hoe sy kinders swaar het, hoe hulle lei, as iemand wil hê dat die dinge moet ophou, is het hy. Maar hier die vers sê, dat hy wil seker maak dat allemaal gered word, en daarom is daar nog een bietjie tyd. En dan hier die waarskuwing, maar die dag van die Here sal kom weer, sê die Bybel, soos 'n dief in die nag, onverwags,
waarin die hemele met gedruis sal voorbijgaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is, sal verbrand. Vernietiging, verbranding. En ons sal in Openbaring 20 weer verder daarover lees. Nou dat jullie dit dan vooruit weet, geliefdes, moet jullie op jullie hoede wees dat jullie misschien meegesleep word door die dwaling van sedeloze mense en wegval uit jullie eie vastigheid nie. Maar jullie moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Zaligmaker Jesus Christus. Aan hom kom die heerlijkheid toe nou, sowel as in die dag van die eeuwigheid. Amen. Nou is die tijd dat ons in gereedheid en in verwachting moet leef. Volheid moet leef vir Jesus. Op ons hoede moet wees. Voorbereid moet wees. En niks of niemand toelaat om die gedagtes weg te neem van Jesus, hom as die verlosser en die wederkomstboodskap. Hy kom terug. As daar iets is wat misschien vir die belangriker geraak het, vra dat die Here dit aan die sal openbaar, dat die dit sal wegneem uit die lewe en dat dit die enigste fokus sal wees. Toe ons die 2300 aandes en morgens bestudeer het, ek 'n vraag gevra wat ek vanavond wil herhaal. As ons een profetiese studie moest doen en bepaal dat die Here kom oor 30 dae, 60 dae, nou, ons het een precieze datum, nou dit is nie wat die Bijbel leer nie, maar kom ons sê dit net als een voorbeeld. Wat er dinge sou jy verander in die lewe? Wat er dinge sou jy anders doen? Wat er dinge sou jy aanpas as jy weet dat die Here kom oor 30, 60 dae? Dink aan daar die dinge en verander het nou. Want vandag mag die laaste dag op aarde vir ons wees. Maar as jy dit nou verander nie, gaan jy dit nie in die toekomst verander. Misschien is daar iets in die lewe wat jy nog aan vasthou, wat jy terughou om hier die volle oorgawe vir die Here te maak. In Johannes 3 praat van die liefde van God, maar ek wil afeindig met 'n breë opsomming oor die wederkoms. Daniel 2, die rots, nie alles is in hierdie opsomming. Die rots vernietig die beeld, die ewige koninkryk of die rotskoninkryk word opgerig. Daniel 7, die hemelse oordeel, die seun van die ontmens ontvang die ewige koninkryk en die volk van God neem die koninkryk in besit. Daniel 8 en 9, die 2300 aandes en morgens profesie, oordeel oor die klein horingkie, die wederkoms word beskryf in Daniel 11 en 12. Daniel 11 en 12, Michael verskyn wanneer die grootste benauwdheid op die aarde is, omdat Babylon, dus nou die koning van die noorde, Godse volk bedreig. Ons het nie hierdie studie gedoen nie. Matteus 24, wat ons paar keer vanavond het gelees het, Jesus verskyn met heerlijkheid, stuur sy engele uit met harde trompet geluid en hulle samel die regverdiges, hoorbaar, sigbaar, met groot heerlijkheid in. 1 Tessalonisense 4, die dooie regverdiges word tydens die wederkoms onverganklik opgewek. Al die regverdiges ontmoet Jesus, sê die Bybel in die lig. 2 Tessalonisense, sy verskyning is soos vuur en vlam, wat die goddeloses vernietig, en 2 Tessalonisense praat van die namaaksing of nabootsing daarvan. Openbaring 6, en hulle benauwdheid roep die godlose, berge val op ons, en heuwels bedek ons, hulle is nie gereed nie. Openbaring 19, die maaltijd van die voëls breek aan, die dier en die valse profeet is vernietig, allemaal wat die merk van die dier aanvaar het, is dood. 2 Petrus 3, wat ons mee afgeëindig het, die wederkomst vernietig al die werke van godloosheid, wat op die aarde geskep was, met vuur maak het weer niet. En dan Openbaring 20, ons studie van môre aand, die aarde is woes en leeg, die regverdiges in die hemel, godloos is dood en Satan gebind vir 1000 jaar. Daarna vind die oordeel plaas en die godloos is ontvang hulle straf of die ewige dood. Nou die beste nuus, die goeie nuus, Openbaring 20 en 21, die nuwe Jerusalem, die hoofstad van die nuwe aarde, al die regverdiges sal God daarin kom aanbid. Sonde en godloosheid bestaan nie meer nie, so ook hartseer en droefheid, die ou ding het verby gegaan, alles word weer niet. So in breë trekke die opsomming van wat ons oor gesels het in die wederkoms. Maar ek wil afsluit met die twee retoriese vraag wat in die boekie gedruk is. Jy is al gewoond aan hierdie vraag aan die einde, en ek wil hê dat jy in die harte hierop moet reageer in stilte met die verhouding met die Here, as dit die wens is. Die eerste een is, hoe staan u saak met God? Is u gereed om Jesus op die wolke van die hemel te ontmoet? As u nie vanaand daar die geloofsversekering het nie, bid ek dat God het vir u sal gee, en dat u heil sal uitwerk, soos die Bybel sê, met vrees en bewing. En dan die tweede vraag, wil u graag gereed wees met Jesus' weerkomst? Ek weet, ek wil. En weer vraag ek dat u die hoofde sal buig, terwyl ons die Here vra om ons offer weer opnuut aan te neem. Kom ons bid saam.
Here, ons is opgewonde oor die wederkomst. En ek bid in 'n besondere wyse dat U ons lewens vanaand weer sal neem. U is die pottebakker, ons is die klei, vorm ons. Maak iets moois uit ons lewens tot U eer en verheerliking, maar bo alles berei ons voor vir daardie dag wanneer ons huis toe kan gaan. Al die profesieë in Daniël, Openbaring en die rest van die Bybel wys na Jesus se wederkoms. Ons wil gereed wees. Here, ek wil vanaand vir U sê, neem my lewe, red my weer deur Jesus se bloed. En ek wil afsluit deur eers 'n paar oomblikke van stilte te gee sodat elkeen in hierdie saal vanaand individueel ook met U kan praat en daardie oorgawe kan maak. Dankie vir 'n sinvolle stilte, Here. Dankie vir verlossing in Jesus Christus. Neem ons lewens nou aan en berei ons voor vir daardie dag, is my gebed in Jesus naam.